Die volgende plek waar ek die Here moet heilig, sy naam moet heilig, is in my oë en in my ore. En ek gaan dit nou verduidelik. Ek gaan dit nou verduidelik. Psalm 1 vers 1 sê, dit gaan goed met die mense wat nie die raad van die goddeloses volg nie, nie met die sondaars omgaan of met die ligsinniges saamspan nie. So wat hierdie vers eintlik sê, die psalmis sê, hoorie, nie net moet ek nie 'n goddelose wees nie, nie net moet ek nie ligsinnig wees of ek my taalgebruik dop hou of seker maak, ek moet nie met mense omgaan wat hierdie dinge doen nie. Ek moet my nie vereenselwig daarmee nie. Ek moet wegstap van dit. Nou, hierdie is 'n baie moeilike ding om oor te praat. En so, hier's 'n trigger alert vir die van julle wat weet wat dit beteken. Want ek dink almal stem saam met die eerste punt. Stem julle almal saam met die eerste punt? Sê ja. Ja. Nou die tweede ene stem almal nie noodwendig saam nie en daar's 'n rede daarvoor. Want wat beteken dit om my oë en my ore die Here se naam heilig te hou daar? En hoe doen ek dit? Wel, ons het nou gesien met wat op die TV gebeur het oor die naweek. Maar voordat die naweek se dinge afgespeel het, het ek wie van julle onthou Back to the Future? Dit was radikaal. Ek kan onthou as kind, nê. Ek was seker 6 of 7 jaar oud toe die eerste een uit. Marty McFly was my hero. Weet jy, ek kan onthou as kind het ek gespeel, ek sit 'n ding op my kop en gaan ek terug in tyd en dit was net wow. En toe jare later, want dit was video's gewees en toe kom maar DVD's en toe kom maar en toe kom daar 'n bokset uit. En ek sit toe 'n bestelling in vir my verjaarsdag of vir Kersfees, my vrou koop vir my die bokset van die hele reeks. En ek gaan sit en ek bedoel ek was al hier in die Kaap, ek was al 'n predikant. En na die eerste ene was ek diep teleurgestel. Nee, wie kyk die Amerikaners is mos nou lief om te sê, hulle gebruik die Here se naam uitelik, maar weet julle hoeveel keer het hulle Jesus Christus gesê? Jesus Christus. Ek het gedog, dis die laaste 15-20 jaar wat dit erg geraak het. Maar toe ek daai fliek kyk, ek kon dit nie glo hoeveel keer ek het gaan Google. Die term Jesus Christus kom 28 keer voor in die eerste film. En dit het my gepla. Terwyl ek daar sit, elke keer was dit soos 'n iemand wat met 'n spyker in my hart inslaan as die Here, want hier sit en ek wil dit geniet. Wie van julle het al gedoen? Jy sit, okay, in die volgende keer sit ek af. Die volgende keer sit ek af. En dan gebeur dit weer. Dan sê, die volgende keer sit ek af. Wie van julle doen dit ook? Steek op die hande, sies vir julle, hoor, sies vir julle. En ek kan onthou toe ek myself kry toe ek hierdie fliek. En toe besef ek net, joh. En ek het vir die Here gesê, Here, dis jammer. Nou, ek het dit nog nie weggegooi nie. Ek wou dit weggooi voor die preek, dat ek kan sê ek het dit weggegooi. Ek is jammer. Ek het dit nie weggegooi, omdat ek nog nie die besluit geneem het nie. Ek het net vergeet ek moet dit gaan doen. So ek gaan dit weggooi. Nou, jy kan nou dink, ag nee Johan, jy's absurd. Maar kom ek sê vir jou dit. God se naam is werklik vir my heilig. Ek wil nie hê jy moet dink ek staan nie omdat ek 'n salaris kry nie. Dit help. Maar dis nie hoekom ek hier staan nie. Ek wil hê jy moet weet ek is werklik lief vir die Here. En wanneer die Here se naam misbruik word, maak dit my werklik seer. Dit maak my nie kwaad vir iemand nie. Ek en Peer het gister ook lekker gesels met wanneer mense die Here se naam uitelik gebruik. Dit is snaaks, nê? Ek het nog nooit iemand hoor sê, Mohammed of Allah of het julle ek het dit nog nooit. Ek weet nie dalk beweeg ek net nie in die regte kringe nie. Of Hare Krishna of dis net altyd die ou, het jy dit al ooit gehoor? Ek het nie. Maar jy hoor altyd ons God se naam. Hoekom? Want die duiwel het nie 'n saak met die ander gode nie, maar hy het 'n saak met ons God. En daarom het ek besluit, ek wil my oë in my ore heilig hou. Ek wil die Here se naam heilig hou in my oë en my ore. Asaf sê dit so mooi in Psalm 73 vers 25, hy sê daar's niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as U nie. Ag en ek hoop sodat die Here vir ons as gemeente seën dat dit ons hart sal wees. Dat ons soos Asaf sal sê, Here, maar nie hier nie. Hier ook, maar my binnekamer waar ek alleen is, daai gebed sal bid. Vader, daar's niks vir my so kosbaar soos U nie.